Hierso, saam met hom Wynand in Namibie. Ek praat bietjie met hom nou. Dis Romeo Mike, Victor 51 Whiskey. Daar is hy, Victor 51 Whiskey, ZS4 Romeo Mike. Daar is hy, hulle daar so in Wynand. Hoop het gaan goed daar by oom. Lanklaas van oom gehoor. En ja, ek het nie 20 meter by die huis nie. Ek het 'n veldstasie op die plaas opgeslaan. En ek het nou bietjie op die 20 meter deurgeblaai. Genade, die syne loop mooi. Boggerol geraas hierso, niks geraas nie. En die DX loop, hulle pomp my uit die wiele uit hierso. Baie mooi syne en oom is 5959 hier by my. Baie mooi syne, ek's op laakrag. En SVR is nie, ja, hy's onder 'n 2. Maar ja, ek gebruik 'n NFET daarso, NFET halfwave en 'n TRC 70. Maar ja, hoop het gaan goed daarso, lanklaas van oom gehoor. En ja, dis naweek en ons is hier op die plaas, so dis seker hoekom my stem so vrolik klink. Dis Victor 51 Whiskey, ZS4 Romeo Mike. Ok, nou 5-8 daar rond. Nie te slecht nie, ek dink jy het gesê 9 en dan moet ek maar een bykie sauce tap, man. Ek nie 5-9 plus 60 is nie, dan is ek nie tevrede. Ek sê jou van die ouwens wat partykeer bitter mooi, en om Wynand, om loop. Wees. Dit nie reg is nie. Dan sê Victor 51 Whiskey. Ja nie, ek heb ek, ja, dit klink lekker daar, bietjie hier, raak het nou so stelselmatig warmer.